Hallo maat, welkom weer bij Transforming Kids, ek is Oom Wynand, en hier bij my vandag is soos gewoonlik ons geliefde vriend Bobby Ballon. Sê bietjie hallo Bobby. Bobby wonder of jy nog kan onthou waaroor ons laas keer gesels het. Ons het gesels oor verhoudings. Verhoudings is hoe jy met die mense om jou omgaan, soos bijvoorbeeld hoe jy met jou mama of jou papa praat, of dalk met jou boetie of sussie, en dat is ook verhoudings by die skool, ons het verhoudings met ons juffrouens en ook met ons maats. Nou ek en Bobby en die maats gesels oor eerlikheid, en hulle gehelp om te verstaan, dat wanneer jy eerlik is, dit jou gaan help om 'n goeie en 'n maklike verhouding met iemand te hê. Om eerlik te wees en die waarheid te vertel, is nogal baie belangrik. Maats, vandag praat ons 'n bietjie oor respek, en ek en Bobby wil jou graag help om te verstaan, dat wanneer ons ander mense met respek hanteer, en dinge aan hulle doen wat ons graag wil hê hulle aan ons moet doen, ons goeie verhoudings met ander mense kan hê. Ook met ons woorde, veral hoe ons dinge vir ons maat sê, en die manier hoe ons praat. Maar voor ons begin, kom ons loof en prys die Here, sing twee liedjies lekker saam, en ek kuier nou weer saam met jou. Sit nou en fluister, ek is lief vir hom. Almal wil weet, ja, almal wil hoor, is jy regtig lief vir hom? Staan op en sê nou, ek is lief vir Jesus. Staan op en sê nou, ek is lief vir hom. Almal wil weet, ja, almal wil hoor, is jy regtig lief vir hom? Almal wil weet, ja, almal. Wow, God is born and love.
Mats, voor ons begin, kom ons maak ons oogies toe en ons bid saam. Vader God, baie dankie dat U vir ons wil leer wat respek is. Help ons om te verstaan dat wanneer ons mense met respek hanteer en die dinge wat ons graag wil hê hulle aan ons moet doen, ook aan hulle doen, ons goeie verhouding sal hê. Help ons dat ons ook met ons woorde en die dinge wat ons vir ons maat sê, vir hulle met respek sal hanteer. In Jesus se naam. Amen. Mats, vandag praat ons 'n bietjie oor respek. En ek en Bobby wil julle graag help om te verstaan dat wanneer ons ander mense met respek hanteer en die dinge aan hulle doen wat ons graag wil hê hulle aan ons moet doen, ons goeie verhoudings met ander mense kan hê. Ook met ons woorde natuurlik, veral hoe ons dinge vir ander maat sê en die manier hoe ons praat. Nou Bobby het hierdie week 'n baie duur les geleer. Hy was die hele week eintlik omgekrap, want sy sussie Betsy Ballon was lelik met hom. Sy was kwaad vir hom, omdat hy nie wou hê sy moet speel met sy nuwe afstandbeheerkar nie. Sy was so vies, dat sy die hele week kwaai was met hom. Sy wou nie met hom speel nie, en sy wou ook nie met hom praat nie. Net as mama geraas het, dan het sy hom geantwoord. Bobby se hart was baie seer. Hy wou nie hê dat Betsy so lelik met hom moes wees nie, maar hy was bang dat sy nuwe kar sou breek, en so het hy dit maar net gelos, en gemaak asof dit hom glad nie pla nie. Na week, toe is hy eendag in trane, omdat sy weer met hom lelik was. Bobby se mamma gesels toe met haar en verduidelik vir haar hoe seer dit Bobby se hart maak. Betsy het toe jammer gesê en daarna was alles tussen hulle weer reg en Bobby se hart was baie verlig. Dit is ongelukkig nie die einde van die storie nie, maats, want toe gebeur daar 'n deel wat Bobby 'n baie groot les leer. Bobby se neefie, Benny, kom kuier en Benny het 'n splinternuwe fiets gekry. Die fiets was bloedrooi en 'n mens kon sien dat dit is 'n fiets wat sommer baie vinnig kan ry. Bobby kon al swaal klaar sien hoe lekker hy met Benny se fiets sal ry. Bobby was so opgewonde, maar toe kom Benny se woorde. Bobby, ek is bang dat jy my fiets sal beskadig. Ek is jammer, maar jy kan nie met hom ry nie. Dis myne. Bobby kon nie glo wat sy ore hoor nie. Hoe kan Benny dit dan doen? Vertrou hy hom dan nie? Bobby was so kwaad geweest en net daar draai om en gaan na sy kamer toe. En arme Benny kom staan daar by sy toedeur en probeer met Bobby praat. Maar hy ignoreer hom net. Later daardie middag kom Bobby se ma in sy kamer in. Hy vertel toe vir haar hoe kwaad hy is en wat gebeur het. Sy gee toe 'n groot sug en verduidelik vir Bobby dat dit wat hy nou voel is presies hoe Betsy gevoel het en dat dit wat hy nou doen vir Benny net so seer maak soos wat dit hom gemaak het. Bobby se oë rek toe groot toe hy besef dat nou maak hy soos sy sussie en dat Benny nou voel soos wat hy gevoel het. Hy het onmiddellik vir Benny gaan jammer sê en Benny was so bly dat Bobby nie meer kwaad is vir hom nie en Benny sê toe vir Bobby dat hy kan maar met sy fiets ry. En Benny se glimlag was baie groot en almal se harte was gelukkig. Maar weet jy wat het Bobby hier geleer? Hy het geleer van respek. Respek is mos wanneer jy mense behandel soos wat jy wil hê jy behandel word. Dit is presies wat Bobby geleer het. Hy het geleer dat hy vir ander mense moet sê wat hy graag sou wou hê dat hulle vir hom moet doen en sê. Daarom kon hy vir Benny sê hy vergewe hom en Benny kon hom toelaat om met sy fiets te speel. Dink 'n bietjie aan al die dinge wat mense om jou vir jou gesê het wat jou hartseer en kwaad maak. Of is dit dalk die manier waarop iemand met jou praat waarvan jy nie hou nie? Miskien is dit as iemand op jou skree of lelik met jou praat, of dalk is die dinge wat hulle sê wat jou gevoelens seermaak. Is daar ook tye wat jy met mense praat op 'n manier wat hulle dalk hartseer of kwaad maak? Miskien skree jy op 'n maatjie of jy praat lelik met jou juffrou. Volgende keer wanneer jy met iemand gesels of praat, dink 'n bietjie hoe dit wat jy sê en die manier waarop jy dit sê, hulle laat voel. So, as mama weer vir jou vra om iets te doen, kies jy om haar mooi te antwoord of kies jy om jou wange op te blaas en te sê: "Ag ma, ek is nie lus nie."
En as jou maatjie val oor iets en skaam opstaan, kies jy om vir haar te lag of kies jy om haar op te help en vir haar te sê, ag moenie bekommerd wees nie, ek het ook al geval. Kom ons kyk 'n bietjie wat sê die Bybel oor respek en verhoudings. Matteus 7 vers 12 sê, alles wat julle wil hê dat die mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Hierdie vers, maats, verduidelik presies dit wat Bobby geleer het van respek. Om met ander te praat soos wat jy graag wil hê hulle met jou moet praat, met respek. So ek en Bobby dink, om iemand met respek te hanteer, die manier hoe jy met hulle praat en die dinge wat jy aan ander doen, gaan jou help om 'n goeie en 'n maklike verhouding met iemand te hê. Maar kom ons maak ons oogies toe. Dan bid ons saam en ons vra vir die Here om ons te help om altyd ander mense met respek te hanteer en dinge aan hulle te doen wat ons graag wil hê hulle aan ons moet doen. Ook met ons woorde wat ons praat, sodat ons goeie verhoudings met ander mense kan hê. Jy is welkom om agter my aan te bid en of sommer net saam te bid. Kom ons bid saam. Vader God, help ons asseblief om altyd ander mense met respek te hanteer. Help ons asseblief om die dinge wat ons wil hê hulle aan ons moet doen, dat ons ook so teen hulle oor hulle sal optree. Ook met ons woorde wat ons praat, help ons om goeie verhoudings met mense te kan hê deur respek te toon vir hulle. In Jesus se naam. Amen. Mats, dit was my en Bobby baie lekker om vandag saam met jou te kuier en met jou te gesels oor respek en verhoudings. Sê 'n bietjie tatte vir Bobby. Ons gaan afsluit met 'n liedjie en ek bid God se seën en vrede oor jou tot 'n volgende keer. Bye bye.